Goeiemôre. Vanoggend praat ek oor 'n groot saak. Die oplossing vir 2015. Want ons is op pad soontoe en ons het drome en ons het behoeftes en ons moet vir mense sorg en ons moet verhoudings wees. En hoe gaan ons dit doen? En die woord wat ek vanoggend vir u wil voorhou is uit Spreuke 27 vers 12. As 'n skrandere die onheil sien, verberg hy hom. Maar die eenvoudiges gaan verder en word gestraf. Hierdie woord skrandere in die oorspronklike taal is arum. Dit beteken om die vermoë te hê om die hele situasie te ontleed. En terwyl ek hier oor hierdie vers bid vanoggend in die stort, kom daar 'n spinnekop uit die dak uit. En ek vra vir die Here om hierdie vers vir my te verduidelik. En dan kom 'n spinnekop uit die dak uit, maar hy kom stadig na my toe. En ek weet as 'n spinnekop stadig na jou toe kom, is daar 'n beginsel daar. Daar is 'n draaitjie. En ek vat die spinnekop nie, ek vat die draaitjie. Ek vat die spinnekop stadig deur die lig. En ek vat die shampoo bottel en ek sit hom so teen die teels. En hy's mors dood. Luister wat sê hierdie woord. Luister wat sê hierdie woord, vers 12. As die skrandere die onheil sien, verberg hy hom. Taamlik skrander van my. Maar wat het my daai vermoë gegee? Ek het die beginsel verstaan. Hierdie hele woord skrandere gaan oor 'n beginsel. Jy moet die beginsel in elke situasie verstaan. Laat ek jou sê, naas Botha bly in 'n groot huis en maak geld, omdat hy die beginsel binne rugby verstaan het. Dis al. Hy het net die beginsel verstaan. Muhammad Ali kon nie hard slaan of baie goed verdedig nie, maar hy het die beginsel van voetwerk verstaan. En hy was een van die beste boksers in die wêreld. So die oplossing vir volgende jaar, ons moet die beginsel verstaan van die pad waarop ons gaan stap. Die beginsel. Kom ons sê, jy gaan dieretuin toe. En jy wil graag hê, as jy daar arriveer, al die diere moet na jou toe kom. Is dit moontlik? Ja. Jy moet die beginsel verstaan van wat laat diere beweeg. Pavlov en Skinner, die sielkundiges, het gesê, 'n dier beweeg net op straf en as jy iets goed aan hom doen, kos gee, beloning. So wat jy dan doen, voor die dieretuin toe gaan, luister, jy gaan op Google in, en jy kyk wat se klere daar die mense aantrek. As hulle oranje of pers, die mense wat die diere nou kos gee, dan trek jy en jou familie daai klere aan. En as jy by die dieretuin instap, wat gebeur? Die olifante, die slange, kom na jou toe. Hoekom? Ek dink jy gaan hulle voer. Dis net die beginsel. Jy moet die beginsel verstaan. Kom ons sê, ek is taamlik in die moeilikheid oor voeltjies wat mis op my kar. Hoe gaan jy dit voorkom? Maar eintlik raak hulle die kar. Maar ons moet mis. Wat jy kry is 'n plastiese slang. Jy sit dit op jou dak. Voëls gaan het 'n natuurlike, die beginsel van voëls is, hulle het 'n natuurlike vyand, die slange. Hulle gaan wegbly van jou kar af. Dis hoe eenvoudig dit is. Kom ons sê jy wil iets onthou. Wat is die beginsel van onthou? Ons almal het jy moet skryf, jy moet jou ore gebruik, jy moet jou oë gebruik, selfe omgewing. Wat is die beginsel? Een van die goed wat niemand doen nie, is om smaakie by te sit. So as jy besig met 'n moeilike stelling, dan eet jy 'n baie besonderse kougom. En die dag wat jy in die eksamen is, eet jy dieselfde kougom. En jy gaan dit onthou. Want die beginsel is, jy moet al jou
wat jy tot jou beskikking het gebruik om te onthou. Jou oë, jou ore, jou elke ding, papier, penne, jy moet elke ding gebruik. Die beginsel. So die beginsel is die reël waaraan alle reëls gekoppel word. Elke reël word daaraan gekoppel. En dit maak ook dat jy die toekoms soort van kan voorspel. Jy kan, die gaan nie soort in die bekende in nie, want die beginsel is waaraan goed gekoppel kan word. Dus waarom hierdie wijse man wat het geskryf het, as die skrander die onheil sien, verberg hy hom, maar die eenvoudiges gaan verder en word gestraf. En die Engels vertaal dit na crafting en cunning, skrandere. Die nieuwe vertaling sê as jy al ondervinding het. So dit is hoe ons die volgende jaar, 2015, moet ingaan. Ons moet die beginsel verstaan van die pad waarop ons gaan. Vrydag is daar twee mense wat ek ontmoet. Die een is 'n dame uit Turkye. Sy is een van die top Bollywood, nie Hollywood, Bollywood sterre. Een van die flieks, as sy so begin, as sy begin hardloop, sy so dan waai haar haar en sy skree so in 'n hoë F. Die voorsanger sal weet hoe sing 'n mens in 'n hoë F. Die ander man wat ek ontmoet, is op drugs, 2 jaar op die straat, amal om hom, is half dronken simpel. Die twee mense. Maar al twee sê vir my, hoe het ek hier gekom? Wat is die oplossing vir hierdie situasie? En ek geef hulle al twee dieselfde antwoord. Jy het nie tot hier geval nie. Jy het tot hier gekom op 'n pad. Jy sien die beginsel, luister wat is die beginsel van die pad. Nie die beginsel om by die dieretuin uit te kom, of die mis op die kar, of om te... Die beginsel van die pad is altyd net een ding, rigting. Dis al wat ek vanoggend wil praat. Die beginsel van die pad is rigting. So as jy volgende jaar by die regte plek wil uitkom, moet jy na die rigting kyk. As jy 'n beter verhouding met jou kinders wil hê, moet jy kyk watter rigting gaan jy inslaan. As jy jou kerk wil bou, moet jy kyk watter rigting is hierdie. As jy jou finansies in orde wil kry, moet jy kyk na die rigting. Jy kan kyk na baie ander goed, maar die rigting is die kern. Dit is die beginsel wat jy moet vasgryp. Dit is wat die woord hierso sê. Deur 'n slim man wat sê skrander. Skrander is om die beginsel raak te sien. En ek sê vir hierdie vrou uit Bollywood, die oplossing is die pad. Jy moet net op die regte pad kom. En sy vertel my van haar geld en haar familie wat ryk is, en, maar sy is op die verkeerde pad. Dit is al. En om te weet of dit die regte of die verkeerde pad is, moet jy kyk dat die rigting. Want die rigting bepaal waar jy gaan eindig. Ons kan groot drome hê. Maar as jy in die verkeerde rigting is, is jy ook op die verkeerde pad. Jy kan opstaan in die oggend en besluit, "Wow, vol energie." Maar is jy op die regte pad? Jy gaan nie daar uitkom as jy nie op die regte pad is nie. Want jy, om te sien of jy wel op die regte pad is, kyk jy na die rigting. Waar gaan hierdie goed eindig? Ek sê toe vir hierdie man, wat 2 jaar op die straat lê, wat op die goedkoopse drugs is, en ek sê vir hierdie vrou, wat in die beste hotel bly, langs die brug, waar hierdie man onder slaap, dat die oplossing vir julle twee, is dieselfde oplossing. Jy moet die verband sien tussen jou probleem en die pad. Dis al. Wat is die oplossing? Die oplossing is die pad. En soms moet 'n mens dinge doen wat nie populêr is met mense om jou nie. Om daai draai te vat aan die regte pad toe. Jy moet dalk die batterye uit die masjienkie haal. Jy moet dalk
die kook in die ijskas weggooi. Je moet dalk plomp goed doen. Dalk moet je kijken naar jou vrienden. Want hulle is op een pad waar jij niet hoort nie. Je moet net kijken wat de richting je gaan inslaan volgend jaar. Want die beginsel van die pad is richting. Ons staan in die ochtend op en besluit, ek gaan nou vandag verdwaal nie. Ek gaan nou vandag gaan ek nou so lewe, dat ek môre ochtend in die selle wakker word nie. Jy kan vir enige iemand in die selle gaan vra, het jy vanoggend wakker geword met die besluit, ek gaan nou in die selle eindig vandag? Dan sal hulle sê nee. Maar as jy met hulle praat, dan sal jy sien, een of ander tyd was daar een draai, wat hulle dan die verkeerde richting gevat het. Gister, op die saterdag, het ek met twee mannen gepraat. Hulle draai was een 750 milliliter Smirnoff. Dit het hulle die draai gegee. Hulle plan was nie om dat, dit het hulle die draai gegee. Nou die dag, toe ontmoet ek een paar mense, ons gaan na een kerk toe. Ons gaan een oom Sakkie memorial. Hier sit een paar mense. Nou raai ek na julle toe. My plan was nie om te verdwaal nie. My plan was nie om julle in die verkeerde plek toe te vat nie. My plan was om julle na die rechte kerk toe te vat. En toe ontmoet ons mekaar daar. Nou raai julle allemaal achter my. Niemand glimlach nie. Nou rij ons. Ek kyk vir in die spieelkie. Ons is op die rechte pad. Rustig rij ons. Ek is vol vertrouwen. Ek was al baie by die kerk. Nou rij ons. Toe ek weer sien, toe is die kerk door achter my. Wat het gebeur? Het ek opgestaan die ochtend en besluit, nee, kom ons verdwaal 'n bietjie vandag. Kom ons gaan nie naar die kerk toe nie, maar na ouwe thuis toe, waar die sekuriteit gaan sê, hulle mag nie inkom nie. Alhoewel hulle allemaal oud is, mag hulle nie inkom nie, want hulle bly nie hier nie. Dit was nie my plan nie. Maar hoekom het ek die verkeerde pad gevat? Ek het regtig dat gaan ontleed. Die rede hoekom ons die verkeerde pad vat, ons doen dinge waarvan ons hou. Terwyl ons gery het, het ek iets gedoen waarvan ek hou. Ek het geluister, hoe iemand langs my op die selfoon praat, met haar sissie. Ek het daarvan gehou. Dit was lekker om daarna te luister, as om aandag te gee aan die pad. Toe ek nou weer sien, toe ek verdwaal. Hierdie beginsel van die pad het die eerste keer na my toe gekom, in die baie vroeë 80's. Want as jy een tiener was, in die 70's, dan het die ene van haar tyd in die 70's of die 80's in een bos rondgeloop met een geweer, as jy in Suid-Afrika is. En so, in die vroeë 80, was ek gestuur op een kursus in bosoorlogvoering. Ons was in een peloton ingedeel, en dan leer hulle jou kompas lees, hulle leer jou die nacht te skiet en die dag te skiet, hulle leer jou om slechte kosse te eet en besies, en hulle leer jou allerhande goeters, en dan word jy net uit verduidelik, jy moet die mense net raak skiet, jy moet hulle net raak skiet. En ek was in een peloton, ons was 40 mense. En die dag word die peloton in twee verdeel. Gaan na twee verskillende plekke toe. En die peloton bevelvoerder wat ons afrig, ons instrukteer, sê vir my, bly jy net achter, te paar dingetjies om jy so te doen, en dan ek sê jou help. So teen 6 uur se kant, dan loop jy net oor twee bulte, jy sê nou so'n klipkoppie, die een groep sal daar wees, jy sluit dit by hulle aan. Ek loop toe, een bietjie later, want daar's 'n paar dinge wat ek doen waarvan ek hou. Lê bietjie op die bed, en drink 'n koffie, en toe ek uiteindelik stap, toe weet ek nie of hierdie nou 'n bult of 'n berg is, en is hierdie nou bome of klippe, en ek verdwaal toe. Ek kom nie by hierdie groep uit nie. Hoekom? Want ek het besluit om iets te doen wat lekker is vir my. Bietjie lê, en bietjie waag, en ek kom nie by die groep uit nie. Die oplossing toe ek nou daar verdwaal is, en ek is weg, is net om op die regte pad te kom.
wat toe gelukkig gebeur het. Kom op die rechte pad. Sluit toe weer by die mense aan. Maar niemand weet ek was weg nie, want hierdie groep dink ek was by die groep, en hierdie groep dink ek was by die groep. En tot vandag toe weet hulle dat ek die deel van die opleiding heeltemal gemis het. Ja. Maar ek het nie besluit die ochend, ek gaan alleenig in die bosse lê vir 2 dae, sonder kos met 'n bietjie water nie. En baie keer begin die jaar so. Niemand gaan 2015 besluit, luister hier so, ek gaan hierdie jaar wraggies 'n klomp geld weggee, ek gaan my verhoudings gaan in 'n gemors wees. Ons besluit dit nie. Maar ons besluit, nadat al die papiertjies weg is, en die geskenke, en die nuwe jaar begin, besluit ons, ons gaan nou 'n paar dinge doen wat lekker is. En dan onmiddellik beweeg ons op die verkeerde pad. Onmiddellik. Want vandag en môre, daar is 'n verband tussen die twee. So jy moet weet wat jy vandag doen, daar is 'n verband tussen vandag en môre. So, om goed te doen wat vandag lekker is, is nie te sê, dit gaan môre ook lekker wees nie. Want vandag se lekker rook, kan môre se kanker wees. Vandag se baie besoek aan die yskas, kan môre se oorgewig wees. Jy moet werklik waar besef, dat daar is een verband tussen hierdie twee goed, tussen hierdie ding van vandag en van môre. Die ding is dat hierdie ding wat ons geluk nastreef, het ons besef dat God se wil is om ons nie gelukkig te maak nie. God se wil is dat ons in 'n diep verhouding met hom moet wees. Dis waar werklik ware sukses is. Alhoewel die Bybel nie van die woord sukses praat nie, maar van lewe. Dis waar ons moet uitkom, by die lewe. Dit is die sukses, op alle gebiede. Hy wil nie ons met in die diep verhouding met hom wees. Ons moet ook een padkaart hê. Jy moet die ding vir jou uitwerk, as jy een muzikant is, of een student is, moet jy by die huis arriveer, en vir jou sê, dit is wat ek gaan doen. Tieners, wat moet begin leer volgende jaar, moet weet, hulle moet sekere goed doen. Hulle kan nie sê, ek gaan dit woord eendag nie. Dit is belangrik, dit is goed om emosies te hê. Maar die emosies en die droom gaan jy nie by die eindpunt bring. Jy moet op 'n pad kom, wat jy die eindpunt sien. Jy moet sien as jou roeping is om 'n groot besigheidsman te word. Dan moet jy sien op hierdie pad eindig daar. Ek wil graag vir jou 'n storie voorhou van 'n man wat 'n kaal vrou ontmoet het. En is nogal in die Bybel, is regtig in die Bybel, staan hier so in 2 Samuel 11. Gaan net so die begin lees. Kyk, hierdie man se plan was nie die oggend om hierdie meisje in die bad te ontmoet en aan haar man dood te maak en 'n gemors van sy lewe te maak nie. Dit was nie sy plan nie. Maar luister net waar het hy verkeerd gegaan. Dit is 2 Samuel 11. En na verloop van die jaar, teen die tyd dat die konings uittrek, stuur Dawid, Joab en sy dienaars saam met hom uit en die hele Israel. En hulle het die land van die kinders van Amon verniel en Raba beleer, terwyl Dawid in Jerusalem gebly het. Dan gaan dit so aan, en Dawid ontmoet Batseba, en hy het 'n verhouding met haar, en hy vermoor haar man. Hoe dit begin? Hoe dit begin dat hy hierdie fout gemaak het? Hierso staan dit, terwyl Dawid in Jerusalem gebly het. Hy moes nie in Jerusalem gebly het nie. Dit was die tyd waar die konings saam met die soldate uitgaan. Hy moes uitgegaan het, want dit was somer. In die somer is daar nie sneeuw nie, dan kan hierdie karre wat getrek word deur die pere, ry. Dan kan hulle oorlog voer. So dit was baie warm. Maar Dawid het net gedoen wat lekker was.
Eers is het lekker om bij die huis te blij. In die aand, toe is het een beetje warm. Toe is het lekker om op die dak te loop. En dis waar hy toe vir Batseba sien. Die pad wat hij ingeslaan het, was gerig door wat voor hom lekker is, om bij die huis te blij. Ons moet niet doen wat lekker is nie. Ons moet ons so stel onder die wil en by die Here, dat hy vir ons wys en sê, wat is volgende? Wat een pad moet ons inslaan? Dit is soos een hond met een band om die nek vir goggas om het dood te maak. Daar die gif gaan starig in die vel in, soos wat die hond sy nek beweeg. So moet ons ons nek ook beweeg en die woord van die Here inneem, soos wat die hond die gif inneem, om die goed af te weer. Wanneer ons vol van die woord is, sal ons in die nieuwe jaar weet, wat pad. Ons sal die beginsel raak sien, dat hierdie pad het een richting. Ons moet met geloof die pad loop. Ons moet, want geloof, volgens Romeine 10 vers 17, is om te hoor van die lippe van Jesus, en het dan te doen. Maar soms hoor ons, en ons wil net hoor, ja. En daar is drie antwoorde in geloof. Ja, nee, en nie nou nie. Dis nie net ja nie. Dis ja, nee, en nie nou nie. So as jy jou droom volg, kan die antwoord wees, dis nie nou nie. Dit kan ook nee wees. Maar jy bly in geloof. Jy bly die woord bestudeer, dat jy kan deursyfer daarvan. En weet, dit gaan oor 'n dieper verhouding met die Here. En dan gaan jy mense begin ontmoet. En jy moet met hulle ook 'n verhouding hê. En ons gaan mense in die volgende jaar ontmoet, wat vir die lewe gaan moeilik maak. Dit gaan dalk sommer nog voor die nuwe jaar begin. En wat jy dan moet doen is, Galasiërs 6, dit is een vers wat een groot indruk op my gemaakt het, Galasiërs 6 vers 9 sê, as jy aanhou en nie moeg word om die goeie te doen nie, gaan ek jou op jou hierdie aarde, gaan ek jou beloon, nie indig in die hemel nie. En sodra jy aanhou om die goeie te doen teenoor slegte mense, as jy aanhou om die goeie te doen teenoor mense wat dit nie verdien nie, as jy aanhou om die goeie te doen en hulle stoot jou en hulle stamp jou, stoot en stamp hulle nie jou nie, hulle stoot en stamp hom wat in jou is, Christus Jesus. Jy veg hulle nie op hierdie pad volgende jaar. God veg teen hulle. Jy is nie betrokke by die geveg nie. Jy bly in die geloof. Jy doen goed aan almal wat dit nie verdien nie. Maar jy moet besef, daar is 'n beginsel. Dat is een beginsel wat jy moet raak sien voortdurend, en dit is die richting. Is jy op die rechte richting, as jy die yskas oopmaak? En as jy op die verkeerde pad is, kyk na die richting om te bepaal, is dit die rechte pad? Jou emoties moet nie bepaal waarin jy gaan. Soms moet ons, word ons hartseer om te ons sekere dinge doen, ons word kwaad, ons moet net na die richting kyk. Jou droom gaan net waar word, as jy op die regte pad is. Wat is jou droom? Wat wil jy bereik volgende jaar? As die jaar begin, wat gaan jy doen? Wat gaan ek doen om hierdie droom waar te maak? Die regte pad. Kan jy net sien, net identificeer, deur die beginsel van die pad te ken. 7 woorde. Die beginsel van die pad is richting. That's it. Die beginsel van rugby kan iets wees wat vir NASA sukses gegee het. Die beginsel van boks se voetwerk is iets wat vir Muhammad Ali sukses gegee het. Die beginsel van diere, het Pavlov het Skinner, die sielkundiges gemaak het, jy kan so gedra by die dieretuin dat die diere na jou toe aangestorm kom. Maar die beginsel van die pad is net richting. Dis al wat het is. Richting. Ons moet in die regte richting inslaan. Want die richting bepaal waar ons gaan eindig. Ons gaan nie begin die jaar en besluit ek gaan 'n mislukking maak nie. Maar as jy nie op die pad is en jy sien nie daai richting nie,
gaan jy nie sukses by jou werk maak nie. Jy gaan 'n probleem met jou baas hê. Jy gaan nie vermoë hê om behoorlike verhouding met jou kinders te hê nie. Jou besigheid moet iets mee gebeur. Jy kan nie net daarso sit nie. Dan moet een of ander groei wees. Wat moet nou gebeur? Dit kan nie so aangaan nie. Daar moet iets gebeur. Want God is toch een God van groei. Hy wil hê dit moet groei. En net die rigting gaan bepaal of het gaan groei. Geloof doen die regte dinge, maar die groot ding is, die beginsel is rigting. Die beginsel van die pad is rigting. Kom ons begin die nieuwe jaar op die regte pad. En as jy op die pad is, weet jy dat het reg of verkeerd is, as jy na die rigting kyk, waar gaan dit eindig? Nie hoe lekker het is nie. Dit kan selfs 'n bietjie ongemaklik wees, maar in die ongemak gaan dit oor 'n verhouding, 'n diepere verhouding met die Here. En ons kan vir mekaar sê, maar ek is so oud. Ek kan altyd die verskonings ophaal. Maar die Here Jesus sê, ek is die Alfa en die Omega. Ek is die begin en die einde van jou story, van jou pad. Nie jou ouderdom nie. Nie al die stupid goed wat jy gedoen het nie. Ek, Jesus, is die Alfa en die Omega. Nie wat met jou gebeur. Ek is die Alfa, ek is die begin en die einde daarvan. Jou pad het nog nie geëindig nie. Gister help ek 'n vrou. Sy is diep in haar 80's. Met haar testament. En sy vertel vir my toe, sy glo nie in die Here Jesus nie. En sy vertel vir my hoeveel keer is haar lewe al gered. Sy wys my bo na skouer as daar 'n pas aangeheer. Sy wys my sy loop daal met 'n kierie. Maar sy kan nie by die Here Jesus uitkom nie. En ek het net die ervaring in my hart om haar net te sê, wat is die regte pad? Wat is die regte pad? Dis die rigting na die persoon wat dieselfde nasie as sy is. Is 'n Jood wat aan 'n kruis gehang het. Jesus. En toe sê sy vir my, maar moenie vir my vertel wat om te doen nie. Toe sê ek, vader, ek gaan nie jou vertel wat om te doen nie. Ek wil net vir jou vertel. 'N Jood het vir my gesterf. Jesus Christus. Soos wat jy 'n Jood is, het daar 'n Jood vir my gesterf. En miskien het hy vir jou ook gesterf. En hy vrou loop daar uit met daai kierie. En sy wonder nie meer hoekom is haar lewe tot diep in die 80 gered nie. Hoekom het sy hartaanval in die hospitaal gekry? Hoekom het sy 'n pas aangegewer? Sodat sy daai Jood kan ontmoet wat ook vir haar gesterf het. So op die pad weet, jy kan dit nie sonder Jesus doen nie. Jy kan nie. Dat hy die Alfa en Omega wees van jou story. Geloof, hoor van hom. Neem sy woorde in. Doen goed teenoor die mense. Maar voortdurend kyk na die pad. Moenie bang wees om dingetjies te doen wat mense sê, "Wow, wat is dit?" Want jy moet soms dingetjies doen om op die regte pad te kom, want die rigting is verkeerd. Die beginsel van die pad is rigting. Ons hemelse Vader, dankie dat daar vir ons 'n regte pad is in 2015. Help ons om daai pad te sien, deur net die rigting te sien. Waar gaan dit eindig? Hemelse Vader, in die naam wat bo elke naam is, Jesus Christus, bid ek oor elkeen hier, wat 'n besigheidsdroom het, wat 'n verhoudingsdroom het, ook mense se drome wat nou al verouder het en weggeraak het, dat daai droom, dat daai sukses, dat daai lewe net gevind kan word op die pad waar die regte rigting is. Hemelse Vader, soos wat die nuwe jaar nou begin, laat ons so lewe, nie op ons emosies nie, nie met ons krag nie, nie met ons denke nie, maar dat ons so vol sal wees van u genade, u liefde en ook u rigting, dat ons dit kan sien, die rigting wat ons moet inslaan. Dankie, dat u die God is, wat goed is, wat wil hê ons moet by die regte plek uitkom. Ons sê hierdie goed en ons bid hierdie goed, omdat ons dit so nodig het, as u kinders,
als mensen wat in die leven wil in beweeg, en ander mense wil dat leven met die leven. En ons bid het in die naam wat ons bij die hand gaan vat in die nieuwe jaar. Jesus Christus, ons Heere, ons Redder, ons oudste broer. Amen.